And God can use a small thing in your hand to give victory to many people if you just trust in God. David was confident with God on his side and have his sling in his hand and 5 stones in his other hand. That's all that he needed. And God can use a small thing in your hand to give victory to many people if you just trust in God. What you do with what is in your hand shows what is in your heart. Toe ek op universiteit was, het ek sulke kaartjies met die hand geskryf, Bybelvers op die een kant en op die agterkant 'n telefoonnommer en my naam. En ek het rondgeloop op universiteit, and as I met people, I would randomly just take out this piece of paper and give it to somebody and smile and say, I just want to let you know that God loves you. And I just say, God knows about you and God loves you. That's all I did. Just with a pen and a piece of paper. You have something that you can do and it shows what's in your heart. And one day, I went to a lady and I handed her the cards. And I don't even remember what the verse on the card was. But when I handed her the card, God just showed up with a word of knowledge. And as she took the card, I told her, I said, God says, you don't need to worry about your son. He will not go back to prison again. I didn't know her. I didn't know her son. When I said that, I thought to myself, my greatness. Why do you tell strangers, jou kind gaan nie tronk toe gaan nie? Is ek, my Weet-Bix was groen of iets, ek weet nie wat aangegaan het nie. And this lady started to cry. It was a Wednesday, I can remember it vividly. It was a Wednesday, and she started to cry, and I said, what happened? She said her son was in prison for 7 or 8 years, and he was about to be released on the Friday, 2 days before his release. And I gave her a card to say that God says your son will not go back to prison. The following week at the same class, this lady who was the cleaner, she was standing in front of the class waiting for me. I said, yes. She said, do you remember you gave me the card last week? I said, yes, I did. She said, well, my son came out of prison, and as he walked out of prison, somebody else came by and just stopped right at her son and said, God sent me to give you this Bible, and turned away around and walked away. And that night, she and her son read the Bible, and he gave his heart to Jesus. And she says, I believe that he's made a turn for the best in his life. Amen. What do you have in your hands? Yes. It's not me, it's God. And here's the thing is, you don't need somebody else's armor. God can use you if you just use what's in your hand. Gebruik wat in jou hand is. Adam en Eva, wat het jy in jou hand? Niks. Met die verbode vrug. And they had a choice to either obey or disobey. But because of what's in their hand shows what's in their heart, they disobeyed. And what we learn from Adam and Eve and what they had in their hands is this. You can have a desire to receive, and I say this carefully now, to receive or be more like God and eventually turn away from God. That was the very lie that Satan told Eve. You can become like God if you just take this. And we must always stay humble and know our position. The next person, what he has in his hand, is Kain. Julle ken vir Kain? Ou wat sy boetie doodgeslaan het. Ja. In the English Bible, it sounds as if Abel had a drinking problem, because they say Cain killed Abel. And Cain is also a drink, apparently. But his brother's name was Cain. And Cain had this stone in his hand. Hey, hulle sal uiteindelik bykom. Ek sal vir julle wag. En Kain het hierdie klip in sy hand gehad. En hierdie klip in sy hand, en hy het jaloesie en woede in sy hart gehad. What you grab onto in your hand and doesn't want to let go, has got the potential to kill someone else. Maybe not physically, maybe spiritually, maybe emotionally. And if we listen and we learn to obey the Holy Spirit's voice in our lives, He will send us to people like Cain, who's holding on to grudges and hatred and jealousy, things that can kill other people. And if He sends us, we can be there to save lives in the name of Jesus. Amen. And to tell people not only that you can save a life there, but you can set someone free from the bondage of all these bad things that's in their hands. You can never run away from what your hands did. Jy kan nooit weghardloop nie. Jy moet dit face. Hier is die vraag wat ek jou wil vra op hierdie stadium, want ek sien julle almal sit met sulke lekker lang oë en kyk. Wat hou jy vas? Wat hou jy vas in jou hand? Wat jou en God uitmekaar uit kan dryf? Wat hou jy vas? Wat jy so vasgryp? En jy weet jy moet hierdie ding los. Want as jy gaan hardloop met die ding wat in jou hand is, dan gaan dit jou van God af wegjaag. Hy hardloop nie van jou af weg nie, jy gaan van hom af weg. En hier is die vraag. Is jy nie bereid om dit wat jy so vashou, hierdie wraak, hierdie jaloesie, the bad things that you like to tell about people who did bad things to you, don't you think it's time to just let it go? Just put it down and say, God, I trust in your word where you say, vengeance is yours. I will not avenge. I will choose to forgive. I will choose to put it down so that the light of Jesus can shine through me. Another person's hands. Judas. Enigiets kan in jou hand 'n blessing of 'n curse wees. 30 silwerstukke in die Bybelse tyd was 'n groot blessing. Dit was baie geld. Maar die manier hoe hy dit gekry het, het dit gemaak dat dit 'n vloek in sy lewe geword het. En ons hou partykeer so vas en materiële goed, ons gryp so na 'n klomp goeders en ons dink hoe meer goed ons bymekaar maak, hoe groter blessing gaan ons hê. We desire more blessings. Lord, give me more, give me more, give me more. I want more, Lord, more, more, more. En dis net meer, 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 meer en hier is die ding, nie alles wat jy dink het 'n waarde in jou lewe bring jou nader aan die Here nie. Daar's goed wat jy in jou lewe wil hê, as ek net dit kan kry, dan gaan ek vir die Here groot dinge kan doen. En daar's eintlik geen waarde daarin nie. Biblical maths works like this. Jesus equals everything you need. Dis nie Jesus plus money, Jesus plus a car, Jesus plus a nice place to stay, Jesus plus Jesus himself is more than enough because he's the God who's more than enough. What we learn from Judas with our hands is that we can fill our hands with so many things and still have an empty life. Jy kan so baie dinge vashou en nog steeds leeg wees. En dan kom ons by die volgende persoon. Die soldaat. Die soldaat wat by Jesus op die grond gaan kniel, hy Jesus se arm vat en hom so op die kruis vasdruk en die spyker in sy hand vashou en die hamer en die kappie spyker in Jesus se arm in. I think at the crucifixion of Jesus, he was the closest person to Jesus. He was literally holding him down while putting the nails into his hands and his feet. Just listen to this statement. You can be so close to Jesus and still miss him. It's all about him. I have this thing that I say to myself and my wife regularly, 2, 3, 4, 5 times a week. And we just say this to each other continuously. We say, remember, Jesus is the hero of our story. Jesus is die held in die verhaal. Dit gaan altyd oor hom. En dit bring ons by die laaste ene, sy hande. Jesus se hande. Hy het nie 'n klip vasgehou nie. Nie 'n swaard vasgehou nie. Hy het sy hand oopgemaak sodat hulle spykers in sy hande kon slaan. En hy het die spykers in sy hande gevat. En hierdie spykers het gewys hoe lyk vergifnis. The nails in his hands showed us what mercy looks like. The nails in his hands showed us what love looks like. Hy kon engele geroep het en losgebreek het as hy wil, maar hy het gelê. "Put the nails into my hands. I want them to see what I have in my hands is the love for them." Wys net jou hande so vir jouself. Kyk mooi diep, kyk na jou hande. En as jy sien in jou hand is daar nie 'n gat wat 'n spyker deurgegaan het nie. You don't see a mark where a nail went through your hands. Is because Jesus paid the price that you and I should have paid. But he said, "I will do it on your behalf." Lord Jesus, we come to you today and we say we are willing to carry the marks of your name in our lives so that people can see your light shining through us. It's not about us, Lord, but our lives is all about you. And as we hold our hands up to you like this, I want to ask you, Lord, help us, speak to us, teach us, so that we will have clean hands before you. So that we will have clean hands to present your gospel to people around us who really need to hear it. So that we can take your love and hide it in our hearts. Thank you that you paid the price that we could not pay by ourselves. That you showed us mercy and grace and forgiveness and love so that we can be one with you and have a relationship with the Father. Father, these hands we give to you tonight to say, use these hands as you use our lives so that you may receive all the honor and the glory that's due to only you. In Jesus' name. Amen.